Hier is ek besig om 'n kan skoon te maak om meer water op te stoor vir my plante vir die hitte van die somer. So. Ek maak van die reënwater uit die tank uit gebruik en ek stoor my water in 'n koel area sodat ek dit kan gebruik in die somer. Ek dink hierdie ene het so 'n bietjie dishwash in, maar dit maak nie saak nie, want dit is goed vir pestbestryding. En aan hierdie kant in die hoek, net agter die watertank, het ek 'n klomp waterkanne wat ek julle nou gaan wys hoe ek my water opstoor vir my plante. Hier is 'n klompie waterkanne volgemaak vir tot wanneer my plante dit nodig het. En dit is nie al nie, want tussen die plante het ek ook water wat ek in die koelte area sit. In koelte area sit vir my plantjies, want hulle gaan dit nodig het. Dis verskriklik warm. Dis verskriklik warm en ek wil voorbereid wees vir hierdie naderende somer. Vir my plantjies, hier is 'n paar jong mielieplantjies wat aan die groei is. So, en soos ons almal weet, het mielies mos baie, baie water nodig. So vriend, wees voorbereid vir jou plantjies vir die somer, sodat hulle nie kan swaar kry in die verskriklike hitte nie. Maar tot 'n volgende keer, totsiens.